Nou, hoe lewe ek deur die gees? Ons gaan weer terug na Romeine toe. Jy wat Romeine geskryf het, hy het verstaan van die gees. Romeine 13, wie het Romeine geskryf? Paulus. Hoekom wil party mense Paulus uit die Bybel uithaal? Paulus sê genade en nie wet nie. Wat sê die vlees? Ek wil nie dit hoor nie. Die vlees hou nie van gees nie. Dis 'n vyand van die gees. So die mense met die natuurlike oor, as jy Paulus se boodskap na hulle te bring, dan sê hulle, ooh, verkeerd vertaal. Ooh, rooms-katolieke, ooh, dat, ooh, dat, kom ons al Paulus uit. Hoekom? Want Paulus verkondig die gees. 13, vers 13 en 14. Onthou nou, nuwe wyn en nuwe sakke. 'N Ou sak met nuwe wyn, gaan die koninkryk nie werwe nie. Dis 'n kombinasie van die twee. 13 vers 13, laat ons wel voeglik wandel, soos in die dag, nie in brassery en dronkenskap nie, in ontug en ongebondenheid, nie in twis en nydigheid nie, maar beklee julle met Yeshua, Messia, en maak geen voorsorg vir die vlees, om sy begeerlikhede te bevredig nie. Wat sê dit in bord van die honde? Moenie die swart hond voer nie. Moenie vir hom kos gee nie. Hy gaan elke dag by jou kom kla. En hy gaan een lang gesig hê. En hy gaan so maar wees. En hy gaan hom jammer kry. En het gaan lekker wees om hom te voer. Dis die sleg van die hele situasie. Dis lekker om die swart hond te voer. Hoekom? Maar dis die vlees. En ek is nog steeds in die vlees. Dis lekker vir die vlees om te kry. Alles is ten koste van iemand anders. Ek wil hê. Ek wil goeder doen wat ek nie mag nie. Dis die swart hond se begeertes. En as ek hom voer, dan doen hy dit en dan kry ek al lekker. As ek die wit hond voer, dan kry ek sleg. So wat kies ek? Ek kies die swart hond. Hy sê, laat ons, hier praat hy met ons, mense wat die ou vlees afgesterf het, welvoeglik wandel, soos in die dag, nie in brassery en dronkenskap, nie in ontug en ongebondenheid nie, nie in twis en nydigheid nie. Soos precies wat ek net nog gesê het, hierdie nuwe testament, hierdie nuwe verbond, hierdie nuwe gees, tydperk, gee jou nie toestemming tot sonde nie. Hy sê dit is verbode, dit is taboe. Hy sê nie in brassery nie. Wat is brassery? Oormaat. Oormaat is brassery. Ek het soveel nodig, maar ek wil soveel hê. Dit is brassery. Brassery is baie mooi om te verduidelik met kos. Daar is kos wat lekker is en genoeg is, en dan is daar kos wat te veel is. En jy verswelg nader aan die kos, maar dit gaan deur in alle spectrums van die lewe. So dit gaan in my klerekas in, dit gaan in my verhoudings in, dit gaan in alles. Ek het net nie genoeg kry nie, ek moet nog, en ek moet nog, en ek wil die vlees net oorbevredig met alles. Dis brassery. En dronkenskap. Dronkenskap gaan seker maar die plesiere van die lewe. En in ontug en ongebondenheid. Dit beteken, daar is nie reëls nie. Ek maak net wat ek wil. Ek is vry, want dit is nou wat die verdraaide nuwe evangelie sê. Ek is vry. Ons is in die evangelie van vryheid. So ek doen net wat ek wil. En dit is by God reg. Hy sê, dit is reg. En daar is evangelies wat sê, kom na my toe, net soos wat jy is, en bly soos jy is. En dis alleen. Jy moet getransformeer word. Jy moet verander word na die beeld van God. Dis reg. Kom na my toe soos jy is. Jy hoef nie eers jou goed reg te maak voor jy na my toe kom nie, want ek is die middelaar. Maar as jy by my gekom het, dan verander jy. Nou, hoe verander jy? Jy verander deur die gees wat in jou kom inwoon. Die gees van God kom woon in jou. Nou, gees is soos elektrisiteit. Iemand al elektrisiteit gesien. Hy voel dit, maar jy sien dit nie. So hier lê nou 'n kragdraad. Nou ek kyk hierdie draad, nou wonder ek, is hier krag op hierdie draad? Hoe weet ek? Voel hom. En as ek hom voel, wat doen hy? Hy sjok my, of hy sjok my nie. So as hy my sjok, wat beteken dit? Daar is krag in. Ek kan hom af die dag, boink, hy het krag. Nou as ek 'n wedergebore mens is, hoe weet ek of die gees in my is? Ek voel, en as hy daar is, kan ek hom identifiseer en ek kan dit aftiek. Ek kan nie die gees sien nie. Maar as dinge wat gebeur met 'n gees mens, wat jy dit wel kan aftiek, en sê, hy's daar, of hy's nie daar nie. Nou hier is dat groot ding, onthou, die gees wat in Yeshua was, het hom uit die dood uit opgewek. Daar was die elektrisiteit. As jy in hom gevoel het, daar's krag. Nou gaan ek deur die lewe, en ek vertel vir myself, ja, nee, daar's krag. Ek het die gees van God in my. Maar die dag, as die bastyne klink, en die mense staan uit die graftyd op en blek le, sê ek nou wat nou? Ek het dan nou die gees gehad. Maar wat het gebeur? Iemand het aan my gevoel, en daar was nie krag. Krag was af. Dis soos het is. Dis soos die elektrisiteit. Die gees is die elektrisiteit. Ons kan ons self nie blig, deur te sê, maar ek het die gees nie.
Nee, maar hier so, 1953 is my dag en datum, en ek het die gees. Nee, dis is die elektrisiteit toets nie. Dan kan jy ook sê, maar hierdie gebouw is bedraad in 1973, jy moet krag wees. Is dit so? Nee, jy gevoel uitraad, en dan weet jy, daar is krag.